Steek so, jou ja, kom dis diee, die, die draas van God se liefde, wat hart te genees, gelei deur die Gees, jou ja, roem almal lei, wees water wat ewige Verba se lewe gee. Goeiemôre elke kykker wat vanoggend kyk. Ek koop net vanoggend se boodskap is 'n uh, special hol vir jou. Nou ek weet baie vrouens gaan hierdie boodskap kyk en sê, "Ja, ek sê dit my man het kyk of my man moet hierdie boodskap kyk, maar ek dink hierdie boodskap is vir baie mense bedoel." Ek wil eers jou groet in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek wil begin deur vir jou te vra waar het jou hardkoppigheid jou al gebring in die lewe? As jy 10 situasies kan vat waar jy uiters hardkoppig was. Hoeveel uit die 10 het, het vir jou 'n beter uitkoms gegee? En ek praat nie altyd van soos daar is uitsonderings, soos partykeer moet jy hardkoppig wees met jou kinders, jou nee bly jou nee, jou ja bly jou ja. Maak voort van situasies, soos, gaan praat oor jou seer of Fransine beraader oor jou huwelik of gaan sien is jy kundige oor jou trauma of sien iemand oor jou die erf die afsterwe van jou pa of ma of dinge ਉਸ gaan fixerself of gaan kry 'n pil vir die seer wat jy het of drinke antidepressant hoe veel keer het jou hardkoppigheid daai situasies veel beter gemaak en um, ek wil stilstaan by karakter in die Bybel wat my verskriklik fassineer. Ehm um, dis Judas die verraaier. Baie gaan lees oor Judas en is baie interessant wat met Judas gebeur. So elke evangelie skets iets anders oor Judas, maar ons moet mos wel ook weet dat dat die evangelies NT right skryf. Die evangelies is soos ehm daai daai speakers, daai leidsprekers wat jy in jou huis het wanneer jy 'n fliek kyk of wanneer jy in 'n fliek sit. Elke speaker vertel dieselfde storie of gereeld se hele klank, maar party lê klem op ander fasette en en so is dit ook met die evangelies. So die evangelies is nie 100% altyd presies gevertel die gebeure presies so nie. En, en dan gaan nou twee evangelies met mekaar vergelyk en dan kan mens ook so ietsie daarvan beleef rondom Judas. So in Matteus skets hulle 'n spesifieke prentjie van Judas. In Matteus Preek Jesus baie oor geld. Dis ook een in in sy bergprediking Mattheus 5 tot 7. Is dit ook 'n vreeslike klem wat te lê in in die middel Mattheus 6 wanneer hy praat oor jy kan God nie God en Mammon dien nie. Ehm um, en dan praat hy oor die sorges van die lewe. Moet jy nie bekommerd wees wat jy eet en eet en drink nie, maar ehm um, uh kyk kyk hoeveel te meer sorg God vir jou. Moenie vir jou skatte op aarde bymekaar maak nie, maak waar mot en roes dit kan eet nie meer. Moggskatte in die hemel bymekaar. Sy so, het deel tot hierdie sinspeling op Jesus wat mense leer dat dat geld nie alles is nie. En dan in Matteus, Matteus 26 vind hierdie gebeurtenis plaas waar die vrou Jesus salf. Nou in Matteus wat gebeur is die die disippels sien wat gebeur en dan en dan vra hulle vir die vrou. Ehm um, toe die disippels dit sien, vra hulle waarom so 'n verkwisting. 'n mens kon die die reukolie vir baie geld verkoop en vir die armes gegee het. Jesus het dit gemerk en gesê: "Waarom maak jy dit vir die vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad gedoen. Die armes sal altyd by julle wees, maar vir my het jy hulle nie altyd nie." Deur hierdie reukolie op my liggaam uit te giet, het sy my voorberei vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het tot ernering aan haar. So dis wat gebeur, maar nou die toneel net daarna vertel dan van Judas, een van die 12, die een wat Judas Iskariot genoem is, het na die priesterhoofde toe gegaan en gesê: "Wat sal julle my gee as ek hierdie ou vir julle oorgêe?" So jy begin hierdie direkte kontras kry tussen Jesus wat praat oor geld en Judas wat dan nou sien maar Jesus se woorde en dade stem nou nie lekker oor een nie want hy sê en uh, um, ons moet vir die armes sorg en dan skielik vat hy kan hierdie vrou nou ryk of of duur olie op hom uitgooi en en Judas begin 'n idee kry maar ek ek ek, ek dink nie hierdie ou is reg nie ek weet beter en Judas gaan dan na die na die fariseërs toe en hy sê okay wat sê julle aan my gee hulle bied hom dan 30 muntstukke aan 30 muntstukke was die prys van 'n slaaf en in Matteus se evangeli wat dan gebeur is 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 Judas gaan as hy Jesus uitwys, dan wys hom uit met 'n kus. En dan op die ou en in Mattheus pleeg Judas selfmoord. Hy gaan hang homself aan 'n boom op en hy en hy besef wat hy gedoen het. En hy besef dat dit verkeerd is. Nou in die Lukas Handlinge Evangelie, want Lukas het Handlinge ook heelmoontlik geskryf, word dit vertel dat dat ehm uh, Judas het geld gevat, maar hy die geld toe nou teruggegee vir die fariseërs en hulle wou nie die geld vat nie op die ouene as hy dood op 'n stuk grond. Hoe dit ook al sê Judas maak die besluit. Die gedeelte wat ek hiermee wil wat ek met Matteus wil vergelyk is in Johannes. So in Johannes is dit interessant want Johannes is nou nie so klem op geld nie, maar baie op lig en duister. En hy begin met die gedagte dat Ehm um, aan die begin was God daar, die woord was reeds by God en dan vers 3 sê hy en die lig het in die wêreld ingekom en die duisternis sou probeer om die lig uit te doof, maar hy kan nie. So jy het heeltedít hierdie hierdie sinspeling tussen lig en duister en en Jesus wat sê ek is. Nou dieselfde toneel gebeur wat in Matteus gebeur het. Matteus is dit die vrou wat die olie aan Jesus se voete af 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 of of hom salf. En in Johannes gebeur hierdie selfde toneel en Johannes beskryf dit as volg. Hy sê Judas Iskariot, een van die een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, sê toe. Syn so Matteus sê dat die disippels sê maar Johannes sê hulle, Judas sê spesifiek: "Waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwermunstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie?" Dit het hy gesê en nou sê hulle, hoor mooi, hulle beskryf sy karakter. Dit het hy gesê nie omdat hy hom oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het die beursie gehad en het van die bydraes gevat. So hy was binne in Jesus se binnekring, maar hy klaar die motiewe begin bevraagteken. En dan Johannes 13 vers 18 tot tot 30 vind jy hierdie toneel plaas en ek gaan dit verduidelik want maar um, jy kan dit gaan lees. Waar hulle aan tafel sit en dan en dan sê hys is iemand gaan hom verraai en Jesus raak kwaad. Dit staan daar. Jesus Jesus het uit uitregtig hewig ontsteld geraak en gesê iemand gaan my verraai en dan gonst dit so half om die tafel dan Simon Petrus wat langs hom sit leun se so oor en hy fluister so half oor na sy so oor en hy sê Jesus wie gaan jou verraai en dan sê hy gaan 'n teken gee die een wat ek die brood in die sou druk of in die water druk en vir hom gee hy gaan my verraai nou in Matteus evangelie sê hy dis die een wie wie se hand so myne bak kan trek hoe dit ook al sê dis interessant in hierdie evangelies dat Nadat ons voor dit vaar die die bose net in Lukas vaar die bose in Judas in voor dit maar in Matteus en in Johannes sê hy dat dat die bose vaar in Judas in die oomblik na hy dit besluit het. En dan in Matteus gaan hy en hy wys Jesus met 'n kus uit en in Johannes kry jy hierdie interessante 'n vers Johannes 18 vers 3 tot 8. Judas het toe 'n afdeling soldate, dis nou waar hulle Jesus in Ektenis neem gevat en wagte in diens van die priesterhoofde en die fariseërs en hulle het daar aangekom met lanterns en fakels en wapens. Omdat Jesus geweet het van alles wat oor hom gaan kom, het hy vorentoe gekom en gevra vir wie soek julle? Jesus van Nasaret het antwoord hulle en dan hoor wie dit is ek, wie hy ek is, Jesus wat sê ek is. Hy sê tot hulle Judas, sy verraaier, het ook daar gestaan toe Jesus dan vir hulle dit sê: Dit is ek het hulle teruggeduins en op die grond neergeval. Hy vra toe weer: "Vir wie soek julle?" En hulle sê: "Jesus van Nasaret." Toe sê Jesus: "Ek het vir julle gesê, dit is ek. As julle my soek, laat die mense my hierdan kom vir kom haal om my weg te vat." Interessant dat dat in hierdie gedeelte is Judas ook die een wat dan neerbuig voor voor Jesus. So Jesus het 'n binnekring gehad van wel hy 12 mense gehad maar in sy binnekring het uitdruklik geweet van hierdie een ou. Nou die disippels was nie perfek nie. Ons weet dat Jakobus was so geaggressiewe ou en hy het bekend gestaan as 'n daggerman. Ons weet Mattheus en Lefi was vasoo sosiek tollenors, skelm ouens wat skelm kontrakte ghad het of skelm 'n um, deals gedoen het en skelm besigheid gedoen het. Maar dan sit hierdie een karakter Judas wat wat eintlik vir my as ek hierdie tekste lees, verskriklik hardkoppig is want Judas en Petrus is beide karakters wat Jesus verraai, maar Petrus is amper half meer naïwe een wat om verskoning vra en vergifnis vra en en drie keer wat die haan gekraai het, het hy begin huil. Maar Judas het vasgehou by wat hy gesê het. Judas was hardkoppig. Die Judas gesê het gesê ek kies om ek kies om Jesus te verraai, te daarbey hou. Toe hy Jesus gaan verraai, en nou besluit he, hy om op die ouene in te gaan. In in Matteus sê hulle dit het hom uit homself gehang en in Lukas handelinge sê hulle het die geld gaan teruggooi vir die vir die fariseërs en die skrifgeleerdes en hulle het die geld gevat en gesê ons kan dit nie in die tempel spandeer nie want dit is bloedgeld. En dan vertel Lukas handelinge dat hy dood neergeval het en dan sy maag oopgebars het. En eintlik daal worms uitgekome het sê van die tekste. Interessant. Judas se sien is die, die enigste dissippel wat wat soos al die ander dissiples nie verstaan nie, maar hy is die enigste een wat dan verder gaan en eider vashou aan sy eie hardkoppigheid en sy eie idees teenoor die ander dissiples, waar die ander dissiples baie keer vasgehak het by idees, was hulle bereid om oortuig te word sla so sele beklei oor die koninkryk van God en Jesus spreek hulle aan en hulle sê wie is die belangrikste wie gaan langs u sit en hy sê jyle moet soos 'n kind word dan dan was hulle bereid om te verander. Fat Petrus se gesindheid, Petrus was bereid om te verander. Petrus klim uit die boot het as hy dink is ek en dan klim Petrus uit en al sink hy, hy probeer. Maar Judas is die een karakter wat nie regtig verander nie. Judas as hulle oor geld begin praat dan sê hy maar wag, ek sal kan vir myself uit hierdie ooreenkoms bietjie meer maak. As jy aan nou eens. En dit is interessant dat Judas is ook eintlik die ou wat die beursie gedra het. Hy was die betroubare een. Hy was die betroubare een in die groep. En wat vir my die heel interessant is, is Jesus doen nie regtig iets aan hom nie. Jesus weet hy gaan hom verraai. Maar ek dink die kern van die hele gedagte en die hele teks of of tekste wat vir my uitgekom het, is die bose het nie Judas gebruik nie. Judas se hardkoppigheid het gemaak dat die bosem kon gebruik. En hoor mooi wat ek sê, Judas se eie hardkoppigheid maak dat die bosem kon gebruik. En hoe verker dink ons dat my hardkoppigheid is 'n goeie ding. Vriende, ek wonder baie keer of hardkoppigheid nie 'n oop hek is vir die bosem om omstuk te gebruik nie. As om om swartkoppig so oor dinge te wees, dan vat die bosem ons daai hek en I say okay en kom ons doen dit en ek sien dit ek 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 sien dit met mense verhoudings rondom my ek sien dit in in gesinne in huwelike in in werksverhoudings wat mense net se muur weier om om te sê dalk het ek hulp nodig dalk het ek iets nodig dalk het ek 'n verandering nodig dalk is ek verkeerd dalk moet ek geleer jy sien die hardkoppigheid is nie altyd 'n goeie eienskap nie en ek wonder of Jesus rarig ooit bedoel het dat Christene en gelowig uiters hardkoppig moet wees. So ek het was sommer so storie vertel van my eie lewe. Ek ken my vrou te enkeer beklei. Ja, Dominee se vrou kan ook beklei. En ek weier om jammer te sê en ek was verkeerd. En ons bly se so kilometer van die kerk af en ek loop van die kerk af reg te kerk toe en ek het daai tyd my skripsie gedoen. So ek het my rekenaar uitgehaal en skripsie gedoen dat ek nou net kom hier en ek het die rekenaar ingeprop in die kar sodat die battery laai van die rekenaar. En seker so 11:30, 12:00 aand. Ek nog reg kalm is en besluit ek te gaan terugry. Maak ek die laptop toe en ek wil die kar start en daar's die kar se battery pop. En toe dit ek nou die kar se battery pop gemaak. Toe besluit ek nee. Not the damn. Ek sal nie op balle vrolik ek sal terugstap en ek sal die ander kar gaan haal en ek sal myself kom jumpstart en ek sal self terugry en ek sal en, en ek sal die een kar hier los maar ek gaan nie sê ek is jammer nie. In die uiteinde van die hele verhaal is die volgende oggend, dis sy moet werk toe gaan en ek moet kerk toe gaan en werk toe gaan. Dis nou net en daar, die vrouse was sy aan 'n kar. Dis sê ek wou jy sal nie hierdie storie glo nie. Op die uiteinde is is ons rol as gelowiges en as ons reg die Here wil volg Kan ons nogals maklik die Judase raak. Ons kan maklik die mense raak wat sê ek is reg. Ek is 'n bier. Ek maak nie foute nie. En selfs met finansies, ek sal besluit toe ek my geld spandeer. Ek sal nie vir mense gee nie. Ek sal nie vir mense omgee nie. Um in Jesus, dit vir ons eintlik om leer dat hardkoppigheid nie netwendig 'n vrug is van die gees nie sies Richard Rohr skryf in een van sy boeke sê hy hy sien nêrens dat een van die groot gebooie wat Jesus gegee het is thou shall be right nie nêrens is daar 'n gebod wat sê jy moet altyd reg wees nie nêrens is daar gebod wat sê jy sal altyd reg wees nie nêrens is daar gebod wat sê jy moet altyd beheer hê en jy moet altyd seker maak dat jou wil eerste is nie uiteindelik nog al die 10 oor gestelde is altyd eers God se wil En ek dink Judas leer vir ons 'n klomp goed, maar die grootste ding wat Judas ons leer is as gelowige kan ek nie my huwelik die hardkoppe gee een wees nie. Want op die ouene verloor ons. As 'n gelowige kan ek nie altyd die hardkoppe gee een wees in verhoudings en situasies nie. Veral by 'n werksopset ook. Ek kan nie in 'n werksopset altyd die hardkoppe gee een wees nie. Want op die ouene verloor die span. Want as ek nie bereid is om te luister na ander mense nie, hoe sal hoe sal ek groei? As ek nie bereid is om te luister nie, hoe sal ek die Gees in my lewe intolaat? Hoe sal ek toelaat dat die Here my verander wanneer ek se muur vashou aan die idee dat ek reg is? En daarom is die tema vanoggend: hardkoppige aksie vir my hardkoppige lewe. Besluit vandag of die hardkoppigheid die moeite werd is. Is dit die moeite werd om aanhou te weier om iemand te gaan sien nie, oor trauma? oor seer, oor hartseer, oor pyn, oor depressie. Is dit nie moeite werd om hardkoppig te wees? My vrou se tandarts en dit is interessant. Mense gaan net tandarts toe die dag wanneer hulle glad nie meer die pyn kan hanteer wat in hulle tande ingaan nie. Dan sê sy baie keer, ag, as mense net gereeld kom vir hulle vir hulle check-ups, hoort hulle nooit daar te eindig nie, maar ons lewe in so 'n samelewing waar ons so gekondisioneer is. Dit is so belangrik dat ons net hardkoppig is. En ek dink die samelewing wat Christus vir ons wil gee is een waar ons sê wees bereid om te verander. Want ek het gekom om jou te verander. Ek het gekom om jou 'n nuwe mens te maak. Dit beteken die ou hardkoppige mense stoot. So vat vanoggend die uitnodiging en besef my hardkoppigheid gaan dalk nie altyd die wêreld verander nie. Maar my hardkoppigheid is dalk eerder 'n baie groot hek wat oop staan vir die bose as vir die gees van God. Amen. Here seën vir ons met wysheid kom bereite wys om te verander. Bereite wys om te leiers te raal, is dit vir my kinders, al is dit vir my vrou en die mense rondom my, my vriende, my familie. Seën vir my met die wysheid om kalm te wees en te besef dat daar mense is wat my wil help en dat ek kan hulp vra. Dat ek nie in hierdie lewe is net om my eie wil te volg nie. Want as ek na die lewe van Judas kyk, dan volg hy sy eie kop Netomo beouene te besef hy het 'n fout gemaak, net om die ouene te nie eerste te probeer regmaak nie, net so al vir die tempel terug te gooi. Maar narens poog Judas dit om met ire regte om te knip. Here hardkoppigheid is meer 'n hek vir die bose as 'n hek vir die gees van God. Wanneer ek hardkoppig is, dan maak ek meer my deure oop dat die bose met my kan werk as wat U met my kan. Werk. Help my om my hardkoppigheid te laat gaan, my hart sag te maak, my denke sag te maak, dat ek oop is vir verandering, Here. Dat u Gees in my kan werk eerder as die boosheid. En dit beteken Jesus naam. Amen. Mag die genade en die vrede van God die Vader en die liefde van die Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met julle alkeen bly tot aan alle ewigheid. Amen.